Onze Vader wat in die hemel is, ons vreugde is groot om U als ons Vader aan te spreken. Ons vreugde is goed om binnen U genade verbond te wees en U kinders genoemd te worden. Ons bid dat U naam geheilig zal worden in hierdie aand hier. En dit wat ons hier doen, in hierdie eredienst, maar ook dit wat ons elke dag daarbij te doen, dat U naam geheilig zal worden en dat U koninkrijk zal komen. Eerstens in ons eigen levens, maar ook in die wereld, dat U die machten van die bose zal verbreken, die machten van die duivel, dat U wil wat nou volmaak in die hemel daar is, dat dit ook volmaak hier op aarde zal wees. En dan kom ons naar U toe in volle afhankelijkheid. U is die een wat leven gee en gezondheid gee. U is die een wat voor ons die reën daar buite gee. U is die een wat voor ons het dak oor ons kop gee. U is die een wat voor ons ons dagelijkse brood gee. Dus kom naar U toe in volle afhankelijkheid. Want dit is uit U genadige Vaderhand dat ons alles ontvang wat ons nodig het. Maar ons het ook sonde vergifnis nodig, Hemelse Vader. Ons het sonde vergifnis nodig, want ons leef en ons tree nie op soos U wil nie. Ons is meer dikwijls bezig om U wet te oortree as wat ons volgens U wil handel. En ons bid, Hemelse Vader, dat U vir ons ook in ons eie levens daar die vergevingsgesindheid sal leer, sodat ons nie vir U om genade vra, maar met wraak en wrokke en fetes in ons hart rondloop nie. Ons bid dat U ons nie in die versoeking sal lei nie, dat U ons en die beproevinge wat oor ons kom sal spaar daarvan, dat ons U wet oortree, dat ons begin twyfel, dat ons die pad van die wereld loop en dat ons naar die duivel sal luister, dat U ons sal bewaar van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag, en dit hoor ons vanavond weer in ons belydenis, aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Ons vra dit in die naam van onze Here Jesus Christus. Amen. Ons behandel vanavond in die Heidelbergse Katechismus die 47ste Sondag afdeling en ons lig dit toe deur twee skrifgedeeltes. Ons kon ongelukkig nie op die bord al twee gedeeltes inpas nie. Die eerste een, Jesaja 60, en dan ook in die Nieuwe Testament uit die Evangelie volgens Johannes, die 17e hoofstuk, een aantal verse daar. Ons kan ook nie al die verse hier in Jesaja 60 vanavond behandel nie. Dit is een van Jesaja's onvervulde profetieën en dit is bedoeld vir die kerk, vir Jerusalem. Dit is een wonderlijke profetie en dit word ook in die boek Openbaring word het ook weer groot gedeeltes daarvan herhaal. Kom ons luister daarna met aandag. Hier word Jerusalem toegespreek, Jesaja 60. Staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlijkheid van die Here gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlijkheid sal oor jou gesien word. En nasies sal trek na jou lig, en konings na jou stralende opgang. Slaan jou oor rondom op en kyk, hulle allemaal kom by mekaar, hulle kom na jou toe, jou seuns kom van ver, en jou dogters word op die heup gedra. Dan sal jy dit sien in straal van vreugde, en jou hart sal ontroer en verruim word, want die rijkdom van die see gaan naar jou toe oor, en skatte van die nasies kom naar jou toe aan. Een menigte kamele sal jou oordek, die jong kamele van Midian en Eva,
Hulle sal allemaal uit Skeba kom. Hulle bring goud en wierook en verkondig met blijdschap die roemrijke daden van die Heere. Al die kleinvee van Kedar sal vir jou versamel word. Al die ramme van Nebajot sal jou dien. Hulle kom as welgevallige offer op my altaar en ek sal my heerlijke huis heerlijk maak. Wie is dit wat daar aangevlieg kom soos een wolk en soos duiven na hulle vensters? Ja, op my wacht die eilande en die skepe van Tarsus kom vooraan om jou seuns van ver te bring. Hul silver en hul goud is by hulle vir die naam van die Heere jou God en vir die Heilige van Israël, omdat hy jou heerlijk gemaakt het. En uitlanders sal jou mure bou, hulle koning sal jou dien. Want in my toren het ek jou geslaan, maar in my welbeha het ek my oor jou ontferm. En jou poorte sal altyd deur oopstaan, hulle sal bedag of s'nachts nie gesluit word, om na jou toe aan te bring die rykdom van die nasies, hulle konings in triomftog. Want die nasie en die koninkryk, wat jou nie sal dien, nie sal ondergaan, en die nasie sal seker verwoes word. Die heerlijkheid van die Libanon sal na jou toe kom, die cipres, die plataan en die denneboom, allemaal saam, om te versier die plek van my heiligdom, en ek sal die plek van my voete heerlijk maak. En die seuns van hulle, wat jou verdruk het, sal gebukkend na jou toe trek, en allemaal wat jou verag het, sal hulle neerbuig by jou voetsole, en hulle sal jou noem stad van die Heere, Sion van die Heilige van Israël. In plaas dat jy verlate en gehaat is, sonder dat iemand daar deurtrek, sal ek jou maak tot een ewige heerlijkheid, een vreugde van geslag tot geslag. En jy sal die melk van nasies suig, en die bors van koning suig, en sal weet dat ek die Heere jou heiland is, en jou losser, die Magtige van Jakob. Vir koper bring ek goud en vir eister bring ek silver en vir hout koper en vir klippe eister en ek sal vrede as jou owerheid aanstel en geregtigheid as jou bestuurderes. Van geweld sal in jou land nie meer gehoor word nie. Van geen verwoesting of verbreking in jou grondgebied nie. Maar jy sal jou mure heil noem en jou poorte lof. Die son sal bedags jou lig nie meer wees. En as glans sal die maan vir jou geen skynsel geer nie, maar die Heere sal vir jou wees 'n ewige lig, en jou God sal jou sieraad wees. Jou son sal nie meer ondergaan nie, en jou maan nie kleiner word nie, want die Heere sal vir jou wees 'n ewige lig, en die dae van jou treurigheid is verby. En jou volk sal almal regverdiges wees, vir ewig sal hulle die land besit, as lote deur my geplant, 'n werk van my hande tot my verheerliking. Die kleinste sal 'n geslag word, en die geringste 'n magtige nasie. Ek die Heere sal dit op die regte tyd gou laat kom. En dan, soos ek gesê het, uit die Nuwe Testament, uit die Evangelie volgens Johannes, die Heere Jesus Christus se hoë priesterlike gebed in Johannes 17. Johannes 17, ons lees die eerste 8 verse. Dit het Jesus gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik. Soos u hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee die ewige lewe kan gee. En dit is die ewige lewe, dat hulle u ken, die enige waaragtige God, en Jesus Christus wat u gestuur het. Ek het u verheerlik op die aarde, die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. En nou, Vader, verheerlik my by u self met die heerlikheid wat ek by u gehad het, voordat die wêreld was. Ek het u naam geopenbaar
aan die mensen wat u mij uit die wereld gegeerd. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan mij gegeerd. En hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle dat alles wat u mij gegeerd van u komt. Want die woorden wat u mij gegeerd, het ek aan hulle gegeerd. En hulle het dit ontvang en waarlik erken dat ek van u uitgegaan het. En hulle het geglo dat u mij gestuur het. Dit is die woord van die Here. En ons lees tot sover daarin. Saam met hierdie gelese gedeelte behandel ons Sondag 47 van die Heidelbergse Katechismus in ons reeks preke nou wat in besonder gaan oor die gebed wat die Here Jesus Christus sy disippels geleer het. Vraag 122, wat is die eerste bede? Laat u naam geheilig word. Dit is, gee allereerst dat ons u reg ken en dat ons u heilig roem en prijs in al u werke waarin u almag, u wijsheid, u goedheid, gerechtigheid, barmhartigheid en waarheid so skitter. Geef verder dat ons hele leven, gedachten, woorden en werken daarop zal rug, dat die naam niet om ons ontwil gelaster nie, maar geëer en geprijs wordt. Broers en zusters, soos misschien baie van u, is my gebedsagenda vol. So baie dinge en mense waarvoor daar gebid moet worden. Voor mijzelf, dat ik kracht kan krijgen om mijn werk te doen. Voor mijn gezin, dat hulle voorspoedig mag wees. Voor die gemeente. Voor hier die een en voor daar die een. Soveel behoeftes, soveel nood. Die kerkse nood, mijn mensense nood, die landse nood. En nou vraag God van mij, wat wil jij die graagste hê? Wat is jouw grootste behoefte? En dan moet ik hard en duidelijk antwoord volgens die katechismus, gee allereerst voor enige iets anders, dat ons die naam sal heilig. Nou kan ons vraag, hoekom moet Godse naam dan geheilig word? Dit is mos heilig. Alles rondom God is heilig. Daar is serafs wat rondom hom elke oomblik staan en toeroep, heilig, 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 sonder ophou. Hoekom verwag die Here Jesus dat dit die eerste petitie in ons gebede sal wees? Wat kan my gebed tot Godse heiligheid bydra? Ons kan toch niet zijn naam meer heilig maken as wat het al reeds is nie. Godse naam is heilig. En ons kan het ook niet minder heilig maken, nie, so min as wat ons die sonse temperatuur kan stellen. Vraag niet maar net dit. Vraag niet maar net dit wat eindelijk vanzelfsprekend is. Ander vertalings van die eerste bede gee inderdaad daar die indruk. Die Engelse vertaling, hallowed be thy name, of die Ou-Vlaamse vertaling, geheiligd zij u naam, dit stel eenvoudig net een feit, Godse naam is heilig, niks wordt gevraagd. Toch wordt daar iets gevraagd en moet daar iets gevraagd worden. Toch is dit die belangrijkste van al die dingen wat ons van God vraagt, laat u naam geheiligd worden. Die Vader moet iets laat gebeuren, iets moet veranderen, zijn naam moet geheilig worden. Met die vraag mooi te antwoord, moet ons eerst ook goed besef wat die woord heilig betekent. Die woord heilig betekent eerstens afgesonder, anders, buitengewoon, op een ander vlak, in een ander dimensie. Die Here se naam is niet maar net een titel of een aanspreekvorm nie, sy hele wese word in die naam saamgevat.
Wanneer ons bid onze Vader, betekent dit dat die Vader wat ons lief het, voor ons zorg met alles wat ons nodig het. En dan bid ons Vader, mag die heilige persoon, die identiteit, die karakter, die natuur, die eigenschappen, die reputatie, die hele wese mag dit geheilig word. Godse naam is niet iets wat ons soos een boeddhistische mantra op ons lippen neem nie. Iets wat ons uit gewoonte of bijgeloovigheid aanroep. Dis allerminst een vloek of een stopwoord. Daarvoor is die derde gebod daar om ons te waarsku. So die woord heilig betekent dis aan die een kant afgesonder, anders, buitengewoon, op een ander vlak, in een ander dimensie, nie van die wereld nie, onbesoedel, buiten die contaminatie van sondaars. Ons kan amper sê daar die naam word in afsondering, in quarantaine geplaas, of soos een patiënt in intensieve zorg, weggehou van menselijke contact, of anders gezien, een naam word een kant verberg, buiten bereik, soos een kostbare erfstuk wat jy in een kluis toesluit. Maar geliefdes, dis nie die volle bedoeling van die eerste bede nie. Laat die naam geheilig word, beteken nie dat Godse naam in een juweelkissie tussen die skoon linnengoed in die kas weggesteek word. Dit beteken eindelijk iets anders. Ons het pas verwijs na die serafs. Die serafs wat mekaar toeroep, heilig, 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 is die Heere van die leerskare. Dis een aanhaling ook uit die profetie van Jesaja, die bekende roepingsvisioen van die profeet Jesaja, Jesaja 6. Die hemelwesens daar voeg iets anders toe aan hierdie uitroep. Hulle sê, heilig, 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 maar hulle sê ook, die hele aarde is vol van die Here se heerlijkheid. So Godse heiligheid en sy heerlijkheid is verbind. En sy heerlijkheid is bestem om die hele aarde te vul. Wanneer ons bid dat die naam geheilig word, dan bid ons nie dat ons erkenning sal gee aan dit wat vanzelfsprekend is nie, maar dat iets sal verander. Dat iets sal gebeur. Dat het sal gebeur wat ons hier saam in Jesaja 60 gelees is. En dit is dat die hele aarde sal herken, dat die hele mensdom sal herken, dat die Heere God is. En dit kom duidelijk na vore in ons geleese gedeelte in Jesaja 60. Godse heiligheid en sy heerlijkheid skyn soos die son. Nee, ek moet nou eerder sê, die son skyn soos God sy heerlijkheid en heiligheid. Die naam van God en al sy heiligheid en heerlijkheid was immers daar voor die son geskapen was. En het sal daar wees al skyn die son lang nie meer. Dis wat ons hier gelees het. Dit word ook in Openbaring 21 herhaal. Die son sal bedags jou lig nie meer wees nie. Maar die Here sal vir jou een ewige lig wees en jou God sal vir jou een sieraad wees. Die ander les wat ons hier uit Jesaja 60 leer, is dat Sion, die verbondsvolk, die kerk, die ontvangers van daar die lig is. En dat hulle dit op hulle beurt na die wereld toe weerkaats. En de reaksie hierop sal die wereld die kerk uiteindelijk moet vereer. Die eilande, die uitlanders, die nasies, die konings, die skepe van Tarsus, bring hulle silver hulle en goud en hulle doen dit vir die naam van die Here jou God en vir die heilige van Israël, omdat hy jou heerlijk gemaakt het. Dis wat ons gelees het. Het gaan dus nie oor Sion nie. Het gaan oor die bron van daardie lig. Daardie lig wat vanuit Sion weerkaats word. Dit gaan oor die naam van die Here onse God. Dit gaan oor die heilige van Israël. En nou herhaal ek weer die woorde van ons belydenis.
Laat die naam geheilig word. Dit beteken, gee allereerst dat ons die recht ken. En dat ons die sal heilig en die roem en prijs en al die werken, al die werken waar die almacht en die wijsheid en die goedheid en die gerechtigheid skitter. Ons eerste bede vra dat ons die bron van licht zal zien en dat ons dit op ons beurt, dat ons daar die licht zal weerkaats. U weet, nou weer tot die zon terug te keer, die ervaring van zonlicht is niet so vanzelfsprekende zaak nie. Ons weet, daar is baie mense wat het nooit zal zien, omdat hulle blind is. Hulle leven in permanente duisternis. Sommige mensen leven dag voor dag met die gordijnen toegetrek. Dan is daar ook ander wat die licht graag wil ervaren, maar het blijft verborgen achter die wolken, soms vir dae, weke, maanden aan een. Deesdae speel die menselijke besoedeling ook een alle grote rol, die mensen ontbeer die zon, want die licht is eenvoudig te vuil. Om ons hemelse Vader recht te leer ken, soos ons belijdenis vra, moet hy eers mense sy oë oopmaak. Moet hy eers die duisternis van hierdie wereld opklaar. Moet hy eers die gordijne ooptrek. Moet hy eers die wolken wegneem. Moet hy ons eers reinig van ons besoedeling. En nou weet ons al, dat ons dit nie uit ons eie kan doen nie. Aan ons self oorgelaat, is ons deel van die loop van hierdie wereld, van nature, kinders van die toren, net soos al die ander, soos die apostel Paulus dit aan die Efesiërs stel. Die Messias, die verlosser, die knecht van die Here, hy wat Jesaja voorspel het, hy moes dit vir ons kom doen. En daarom is die Here Jesus se gebed tot sy Vader in Johannes 17, voor ons so aangrypend. Ons moet weet en ons moet onthou, dit was op die vooraand van sy kruisiging. Ek haal weer aan uit Johannes 17, Vader, ek het u naam geopenbaar aan die mense. Die mense wat u my uit die wereld gegee het, ek het u verheerlik op aarde. Met ander woorde, Jesus het die duisternis opgeklaar. Hy het die wolkbedekking weggeneem. Dit wat daar was, wat scheiding gemaakt het, het hy weggeneem. Deur hom is die besoedelde lucht weer skoon. Die bron van alle heiligheid en alle heerlijkheid is nou weer open, helder vir almal. Vir almal wat aan die Here behoort. Vir almal wat hy leer bid het, Vader, laat die naam geheilig word. En nou kry Jesaja se woorde in die 60ste hoofstuk vir ons weer nieuwe betekenis. Want daarin is daar vir die kerk van alle eeuwe een woord van aanmoediging. Staan op, word verlig, want jou lig kom. En die heerlijkheid van die Here gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek en die donkerheid die wolke, maar oor jou sal die Here opgaan en sy heerlijkheid sal oor jou gesien word. Met ander woorde, staan op Jerusalem, laat jou lig skyn, sodat die volke dit kan sien. Die Here se heerlijkheid skyn immers op jou. Duisternis is nog op die hele aarde, maar vir jou gee die Here lig. Oor jou skyn sy teenwoordigheid, nasie stroom na jou lig. So deur te bid, laat die naam geheilig word, vra ons eindelijk, dat die Here ons in staat sal stel, om dit te doen, wat Jesus in Matteus 5 van sy disciples verwag. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke sal sien en julle Vader wat in die hemel is
sal verheerlik. Ja, Vader, gee dat ons hele lewe, ons gedagtes, ons woorde en ons werke so sal rig, dat U naam om ons ontwil nie gelaster word nie, maar geëer en geprys word. Broeders en susters, ons verheerlik God deur hom as ons Vader voor mense te bely. Ons verheerlik God deur ons sonde te bely. Ons verheerlik God deur in die geloof te lewe, deur die vrugte van daardie geloof te dra, deur vergenoeg te wees met sy seëninge. So kan ek aangaan. Wanneer my lewe, my siel met God se sonnestraal verlig is, dan kan ek nie anders nie, ek moet dit weerkaats. Ek moet dit terugspeel. Wie kan stil bly as hy so geskenk gekry het? Dis meer werd as die fynste goud en as die blouste diamant. Wie kan stil bly as God se heilige naam oral rondom skitter? As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan, die sterre wat U toeberei het, wat is die mens dat U aan hom dink? Die mensekind dat U hom besoek? Ek moet hom loof, nie net met my mond nie, nie net met my psalms nie, hoe mooi daai psalms ook al is, maar my lewe moet self 'n psalm en 'n loflied wees. Die skepping is die boek wat ons van die Vader vertel, die Bybel is 'n boek wat ons van Christus vertel, en die gelowige is 'n boek, nie met ink geskryf nie, maar deur die Heilige Gees geskryf, om gelees en gekend te word deur alle mense. Dis wat die apostel Paulus aan die Korintiërs skryf. Broeders en susters, as het maar so was, as ek maar so gebid het, as ek sê dat ek so bid, dan is ek natuurlik nie altyd eerlik nie, want daar is baie dinge, so het ons genoem, my daaglikse nood, wat vir my swaarder weeg, swaarder is die heiliging van God se naam, om die waarheid te sê, ek mag begin met die heiliging van God se naam, maar dit is eintlik aan die agterkant van my behoeftes, my gesin en my persoonlike probleme, my bediening en my gemeente, weet nie of dit by u ook so is nie. Toch, toe die Here Jesus Christus, die onse Vader gebid het, was sy eerste bede, Vader, heilig u seuns en die dogters, sodat hulle u heilige naam mag dra. Ons praat van heilige plekke, heilige sakramente, heilige geboue, ons praat van sondag en ontheiliging, maar dis alles verbygaande ding. Die hoofsaak is egter die Here se heilige naam, wat tot in alle ewigheid sal skitter. En wat die mensdom betref, ons weet daar is soveel wat die heerlikheid van God se naam verduister, sy naam word op aarde ontken, belaster, vervloek, verswyg, onteer. Mense se name word eerder blink gevryf, hierdie of daardie balskopper of balslaner, hierdie of daardie TV-sterretjie, hierdie titel, daai prestasie, daardie matrikulant met 7 onderskeidings. Dis 'n saak wat reggestel moet word. En hoe kan ons begin om dit reg te stel? Kan ons begin om 'n aksie te loods onder die vaandel van Jesus bo alle name? Nee, sê die Here, ons begin deur gebed. Deur 'n muur van gebede beskerm ons God se naam, sodat ons almal en uiteindelik die hele wêreld kan uitroep: O Here, ons se Here, hoe heerlik is U naam op die ganse aarde. Amen. Kom laat ons. Genadige God en hemelse Vader, en nog het ons maar slegs die boepunt van die ijsberg gesien. Onder is daar wonderlike, ongelooflike diepte, breedte, lengte en hoogte. Alles wat ons eendag mag sal ervaar en wat ons sal boei
tot in alle eeuwigheid. Die heilige teenwoordigheid, die naam wat ooral skitter oor die hele wereld, die son wat niet meer daar sal wees nie, maar die persoon, een eeuwige lig, een bron van alles wat goed is. Ons Hemelse Vader, ons sien uit na daardie dag en ons verlang daarna. En ons bid dat ons sal groei in ons verlangen daarna en dat ander mense dit in ons optrede sal sien en dat ons ook met hierdie heilige evangelie wat u vir ons gegee het, daar die waarheid mag verkondig. En dan bid ons Hemelse Vader ook in elkeen van onze levens, daar waar ons nog in die eie ek vastgevang is, daar waar ons dalk nog moet buig voor een of ander verslaving, en u ken ons, u weet wat in ons levens aangaan, so bid ek dan nou Hemelse Vader, dat u terwille van u heilige naam, daar die ketting sal verbreek, en daar die slawe bande sal wegneem, in die naam van onze Heere Jesus Christus.